Goeienies. Ons is terug op televisie vanaf Sondag 12 Februarie om 11:00 die oggend op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam. En ons is besig om die woorde van Jesus so persoonlik as moontlik te maak. En ek weet dis net 'n gedagte, 'n verbeelding, maar kan jy jouself indink, jy staan voor Jesus en hy praat so reguit met jou. Dis die idee van hierdie reeks, dat jy die Bybel lewendig sal maak, persoonlik sal maak, dat Jesus so met jou praat. Hoor net vandag se gedeelte weer, hier in Johannes 8, vanaf vers 36. Seker een van die grootste verse wat jy in jou lewe moet memoriseer. Johannes 8, 36. As die Seun julle dus bevry het, sal julle regtig vry wees. Ou vertaling, as die Seun jou vrygemaak het, is jy waarlik vry. Die vraag is, leef jy hierdie vryheid? Glo jy hierdie vryheid? Waarna kyk jy? Jy sien, ek en jy, ons noem onsself realiste, nê? Ons noem onsself the proof is in the pudding. Ons sê, maar ek weet Jesus kan my vrymaak en Jesus wil my vrymaak, maar het hy my vrygemaak? Jesus se woorde is net die volgende, as jy by hom staan en jy het hom aangeneem en jy het 'n verhouding met hom, dan het hy jou vrygemaak. En dan, as jy weer sonde doen, as jy weer val en weer struikel, dan moet jy teruggaan na die waarheid toe, Christus het my vrygemaak. Ek is nie 'n slaaf van sonde nie. Sonde het nie 'n permanente houvas op my nie. Ek moet die vryheid glo en ek moet dit leef. Selfs al struikel ek, selfs al maak ek foute, moet ek teruggaan na die waarheid toe. Hier is ons probleem. Ons laat die omstandighede vir ons die waarheid sê. Ons laat ons dade vir ons die waarheid sê. En jy kan nie laat dade of omstandighede of gebeurtenisse die waarheid bepaal nie. Jesus se woorde, laat daar lig wees, is waarheid. Jesus se woorde, jy is vry, is waarheid. Kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat Jesus my vry gemaak het. Vry van verslawing, vry van sonde, vry van 'n houvas, vry van skuldgevoel. Ek is vry. Here, help my net om elke dag in hierdie vryheid te lewe. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.